Beste maatjie, die heel beste maatjie, die sagste, snoesigste beer. Kom vat Pip se hand, stap deur alfabetland, dis pret elke liewe keer. Alfabetland, is my gunsteling land. Alfabetland, op 'n reis hand aan hand. Pip is 'n maatjie, die heel beste maatjie, die sagste, snoesigste beer. Kom vat Pip se hand, stap deur alfabetland, dis pret elke liewe keer. Alfabetland is my gunsteling land. Alfabetland, op 'n reis hand aan hand. Millie, ek kan nie glo ons kry weer vandag die kans om in Alfabetland te kuier nie. Jong Silly, ons het nog 'n paar taakies om klaar te maak in Alfabetland. En ons sal terugkom totdat al ons taakies voltooi is. Bedoel jy die speelgoed wat ons sorteer? Dis reg, ja. Kyk, vandag het ons net 1, 2, 3 bokse en 1, 2, 3 speelgoed wat ons moet uitsorteer. Ah, lekker. En ek geniet dit vreeslik baie om die speelgoed te sorteer. Millie, weet jy wat Pip die meeste geniet? Ek dink ek kan raai. Het dit dalk iets met die briefie te doen? Hoe het jy geweet? Pip kan nie wag om te hoor wat in die geheime briefie staan nie. Dan moet ons sommer dadelik begin om die bokse en die speelgoed uit te sorteer. Want dan kan ons lees wat in die briefie staan. Ja, kom ons begin. Maar Millie, ons moenie vergeet van die maatjies nie. Maar natuurlik. Hallo maatjies. Hallo maatjies. Maatjies, sal julle asseblief weer vandag vir ons help om al die speelgoed in die regte boks te sit? Ja! Millie, hulle sê hulle is reg. Ons kan maar begin. Nou maar toe, laat ons begin. Merke, gereed. Pip weet nie wat om nou te sê nie. Ag, toe maar Pip. Ek het bedoel ons sê merke, gereed, gaan. Soos wanneer ons resies hardloop. Millie, jy's nou die mekaar. Ons is nie nou besig om resies te hardloop nie. Dis waar, ja. Maar jy hoef dit nie net te sê wanneer jy resies hardloop nie. Ons kan dit ook sê voordat ons met 'n taakie begin. Dan is dit speel. Ooh, nou verstaan ek. Ek hou baie van speel. Dis wanneer mens jou verleding gebruik. Dis amper reg, Silly. Ek dink jy bedoel verbeelding. Ons verbeelding. Ons verbeel ons taakie om die speelgoed uit te sorteer is soos 'n speel resies. Ek en Pip en die maatjies is nou gereed om te begin. Sê dit saam met ons maatjies. Merke, gereed, gaan. Goed, en hierdie is ons eerste boks. Hy het die letter I op. Pip weet glad nie watter klank hierdie letter I maak nie. Toe maar Pip, ek sal vir jou sê. Die I letter maak die klankie A. O ja, dis die een met die kolletjie, né? Net so. Sal jy vir hom skryf, Silly? Kom maatjies, ons skryf dit saam. Maatjies, wat sien julle wat met 'n e klankie begin? Die inkvis, die japon of die kolwyntjie? Inkvis! Dis reg, maatjies, die inkvis. Silly, het jy geweet wanneer 'n inkvis skrik, dan spuit hy ink in die water dat niemand kan sien waarheen hy swem nie. Dis darem baie slim. Daar sy, sommer in sy boks. En dan is ons by die volgende boks. Dis die letter J. Ooh, ek weet, dit maak die klankie J. Kom, ons skryf dit saam, maatjies. J. Daar sy. Maatjies, watter speelding dink julle begin met die j-klankie? Die japon of die kolwyntjie? Japon. Mooi maatjies, dis die lekker warm japon. Kom ons sit die japon in sy boks. Dankie, Silly. Hierdie is ons laaste speelding. Ek is net so lief vir kolwyntjies. Kolwyntjies? Dis reg, kolwyntjies. Baie mense praat in Engels van cupcakes, maar in Afrikaans is die woord kolwyntjie. Ah, kolwyntjie. Dis 'n baie mooi woord. Ek sit sommer gou die kolwyntjie in sy boks voordat ek hom eet. Dis mos nie een, nee, Millie? Net so. Daar sy kolwyntjie, ons eet jou later. Kolwyntjie begin met die letter K en K maak die klankie K. Kom maatjies, ons skryf dit saam. K. Mooi, Silly. Raai watter tyd is dit nou, Silly? O, ek weet, Millie, dis briefie-leestyd. Ja, dit is. Kom ek lees vir ons. Liewe Millie, Silly, Pip en maatjies. Baie dankie dat julle so mooi gehelp het om al die speelgoed in die regte boks te bære. Nou kan julle 'n spesiale verrassing geniet. Dis 'n spesiale liedjie en as julle wil, kan julle dalk bietjie dans. Maar eers moet julle raai in watter boks die liedjie wegkruip. Hier is 'n leidraad. Die liedjie kruip weg in die boks met die speelding wat lekker sag en snoesig is. Dis nie die kolwyntjie nie, want hy's sag, maar nie snoesig nie. En dis nie die inkvis nie, want hy's koud en glad. Wat dink jy, Silly, in watter boks kruip die liedjie weg? Dit beteken dan die liedjie kruip weg in die boks met die J. Aha, kyk. Klaar gebad. Ek is vaak lekker moeg, ek wil nou gaan slaap. Eers wil ek 'n storie lees, warm toegedraai in my japon. Klaar gebad. Pip is vaak lekker moeg, hy wil nou gaan slaap. Eers wil Pip 'n storie lees, warm toegedraai in sy japon. Wat 'n mooi liedjie, Silly. Sjoe. Nou is ek lus om self huis toe te gaan en my japon aan te trek. Ek ook, Millie, maar ek dink ons moet dalk eers die bokse in die regte volgorde pak. Blink plan. Goed, dan moet ons begin by I. Ja, Millie. I is eerste en dan het ons J. En dan ons gunsteling boks K. I, J, K. Net so, Silly. Nou is ons reg om huis toe te gaan. Tata maatjies, ons sien julle volgende keer in Alfabetland. Tata.